Lucia lees. Hallo liewe lesertjie, vandag lees ons 'n boek ter storie Ongelooflike Daisy, geskryf deur Nozizwe Herrero met illustrasies deur Sia Musuku en ontwerp deur Leona Imgrim. Hy is ook vertaal deur Nal Ibali. Kom lees saam. Eendag het daar 'n hoender met die naam Daisy op 'n klein plaasie naby 'n klein dorpie gewoon. Wanneer ek eendag groot is, wil ek hoog in die lug rondvlieg, sê Daisy. Maar al die ander hoenders lag vir haar. Jy's so vreemd, sê hulle. Ons gaan nie meer met jou speel nie. Daisy, ons kan almal ons vlerke klap, maar dit is baie moeilik vir hoenders om te vlieg, sê mamma vir haar. Maar Daisy gee nie moed op nie. Sy oefen elke dag op haar eie om haar vlerke te klap. Klap, klap, klap. Sy klap haar vlerke, maar sy bly op die grond. Terwyl sy oefen, verbeel sy haar dat sy hoog bo in die lug rondvlieg en na die hoenders onder haar kyk. Sy verbeel haar dat sy verby die mossies en verby die swaalkies vlieg. Sjoe, roep die voëls, 'n hoender wat kan vlieg! So klap, klap, klap Daisy elke dag haar vlerke. Sy lig van die grond af op, maar val weer terug. Ek sal nooit kan vlieg nie, huil Daisy by mamma. Die ander is reg. Daisy, jy is anders as die ander hoenders. Hulle wil nie vlieg nie, maar jy wil. Jy kan dit doen, sê mamma. Die volgende dag klim Daisy tot bo op die hoenderhoek en klap, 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 klap sy haar vlerke. Sy vlieg in die lug op en klap haar vlerke en klap haar vlerke en klap haar vlerke en kadoef. Die ander hoenders lag hardop. Ha, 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 ons het jou gesê hoenders kan nie vlieg nie. Maar die volgende dag klim Daisy nog hoër, tot bo op die rondawel. Klap, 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 klap Daisy haar vlerke. Sy vlieg in die lug op en klap haar vlerke en klap haar vlerke en klap haar vlerke en hou aan vlieg. Die wind onder haar vlerke word sterker en sterker en sy vlieg hoër en hoër. Die mossies en swaalkies sê, ongelooflik, 'n hoender wat kan vlieg. En die ander hoenders wil net soos sy wees. Hulle sê, o Daisy, jy's ongelooflik. Fluit, fluit, die storie is uit. Maatjies, hou aan om in jouself te glo en hou aan om jou vlerkies te klap. As jy van die storie gehou het, druk die duimpie, deel hom met jou maats en volg ons vir nog lekker stories. Sien jou volgende keer saam met Lucia Lees.